Nice. Dalari J Beats. Yeah, you know it is. Sy het my dom gemaak. Sy het my dom gemaak. Sy het laat iemand anders in ons lyk begraaf. Dit is te laat vir verskoning. Sy wil aan net die bro moet die ouers. Wat vir my wat sy te oulik. Ek is nie dom nie, ek fokus op die positiewe dinge daar buite. Daar's baie kinders daar buite, no matter what happen. Sy sal die regte een vind. Om te dink sy het too much sadness binne my lewe gebring. Ek kan nie meer logies dink. Is net sy wat die hele tyd op my mind kom. Ek kan nie glo sy maak my so dom. Ek kan nie glo sy maak my so dom. Ek kan nie glo, ek kan nie glo sy maak my so dom. Sy leef my onder 'n donker wolk. Dit voel hier binne my hart is 'n hol. Sy is moes vol, hoe sy vir my kontrol. Hoe sy vir my kontrol. Hoekom het sy met jou schemes gekom? En waarom kom maak sy nog vir my dom? Ek is klaar met die sondes van jou. Hier binne voel ek geraak oor jou. Jou promises het gemaak, laat sy my let go. Ja, ek het gedink sy is my forever, but never ever. Ek het gedink sy is my forever, but never. Ek weet ek het jou nie verdien, sy was hier 'n teenager. As jy weet wat ek hier meen, baba, ek kan vir jou sien dat jou hart sê dat ek jou nie verdien. Sy wil nie laat die mense ons saam sien. Jou bad bitch, jou liefde het fokol vir my beteken. Hoekom het ek jou in my lewe geneem? Vir jou was ek nie die een. So baie van julle girl hoe bron met billion. Hier is dit weer eens. Sy het my dom gemaak. Sy het laat iemand anders binne in my slyk en krap. Dit is te laat vir verskoning. Sy wil net die bro met die ouers. Dit wat sy gedoen het, hy was nie 'n good thing. Om te dink ek sal die uitvind van die sneaky. Ek het nie tyd vir jou nie. Sy was too long iemand anders as secret. You know it is. It's your boy Rizzy.